Ons toetredingslied vanoggend is lied 159. Lied 159, ons gaan daarvan die eerste en die derde strofe saam sing. Dit is 'n lied wat een van die grootste waarhede in ons Christelike geloof vir ons so pragtig verkondig, dat wanneer mense, wanneer gelowiges in opregtheid die Here, die aangesig van die Here opsoek, dan gebeur die wonder dat die Here deur sy woord ook in ons midde is en teenwoordig is deur die Heilige Gees. Kom ons sing van die wonderlike gedagte, God is hier teenwoordig, laat ons bidend nader. Ons gaan in strofes 1 en 3 gaan ons dan van hierdie lied as ons lied ter voorbereiding saam sing. God in sy heiligdom, pryds hom met die ramshoring, pryds hom met die lier, pryds hom met die tamboerijn en met koorsang, laat alles wat asemhaal die Here prys. Geliefdes, genade en vrede vir julle almal, wat die lof van die Here verkondig en sy heilige naam prys. Amen. Ons lofsang is vonklied 5. Ons gaan daarvan die twee strofes sing. Dit is natuurlijk 'n baie besondere lied. Ek kan nou versigtig wees dat hier baie musiekkenners sien by my, maar die 9de simfonie van Beethoven, die laaste beweging, die ode aan vreugde, wat hy juist bedoel het om uitdrukking te gee aan die wonderlike emosie van vreugde. En nou het ons 'n pragtige lied op daardie vreugdes melodie ons gaan bereim. So kom ons sing van die vreugde in die Here en ons sing dit nou saam met Beethoven se pragtige musiek wat ons al vir honderde jare so geniet. Kom ons sing dan vreugde, vreugde, vonklied 5, 1 en 2 wat ons lofsang is. Amen.
baie dankie, kan maar sit. Ons gaan nou, voordat ons by ons eerste oordeelkom van ons saam bid, kom ons word stil voor die Here en dan baie tot ons woord. So wonderlike hemelse Vader, ons dankie vir die voorreg wat ons het om in U teenwoordigheid te wees. Here, ons is nietige mense, maar ons lof verkondig U grootheid. U kom ons in ons niks wees en kleinheid tegemoet, en U is vir ons 'n wonderlike Vader, en daarom uit dankbaarheid met harte wat oorloop, wil ons graag ook Here so saam wees, die wonderlike rykheid en volheid van U woord openbaar, dit verkondig, maar ook deur ons liedere, deur ons sang aan U die lof toebring wat U toekom. Here, wil U dat hierdie erediens vanoggend vir elkeen van ons wat U dan deel, 'n wonderlike ervaring van geloofsversterking wees, omdat ons in vreeslike tye leef, in hartseer tye, in 'n baie onstuimige wêreld, sodat die boodskap van hoop, van geleenthede soos hierdie, nie net in ons harte sal bly leef nie, maar ons dit ook in die wêreld daar buite sal uitdra. Hoor dan in ons gebed, ons vra dit van U in Jesus Christus se naam. Amen. Broers en susters, ons, een van die liedere wat die koor gaan sing is 'n baie besondere lied, van seker een van ons grootste liedjieskrywers, Koos du Plessis, se gebed. As ek reg is, ek het 'n bietjie daaroor probeer navorsing doen, maar dink, dat hy nie lank nadat hy hierdie lied geskryf het, nie oorlede is in 'n motorongeluk. Ek glo, hy het nooit tyd gehad of geleentheid gehad om hierdie lied self op te neem nie, maar dit is 'n lied wat deur baie kunstenaars opgeneem is, en wat ons graag in die kerk nou ook as 'n volkslied sing, omdat dit so ongelooflik vertel van 'n gelowige se worsteling in die Here. En daar is 3 temas in hierdie lied, en die temas is die verganklikheid van die mens, die sondigheid van die mens, maar ook die genade en die ontferming van God, wat ons altyd weer kom haal. En ek wil graag vanoggend in die 3 oordenkings daarby aansluit, en ons gaan Psalm 90 gebruik, want die wonderlike is, dat Psalm 90 het ook 3 temas. Die eerste klompie verse vertel van die tydelikheid van die mens, die verganklikheid, en dan van die sonde van die mens, en uiteindelik ook met die ontferming. So ons 3 oordenkings, wat ons dan nou die eerste van gaan doen, uit Psalm 90, sluit ook aan by die pragtige inhoud van die aangrypende lied van Koos du Plessis, wat die ook later in die diens vir ons gaan sing. Kom ons lees dan nou die eerste 6 verse, wat handel oor die verganklikheid van die mens. 'n gebed van Moses, die man van God. Here, U was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag, voordat die berge gebore is, voordat U die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is U God. U laat die mens sterwe. U sê net, word weer stof. 1000 jaar is vir U soos gister, as dit verby is, soos een enkele wagbeurt in die nag. U maak 'n einde aan die mens. Hy gaan die doodslaap in. Hy is soos gras, wat in die môre afgesny word, en die môre is dit nog groen, maar dit word afgesny, en teen die aand is dit verlep, en het dit verdroog. Broers en susters, die psalmbundel ontstaan oor etlike eeue. Ons ken nie eintlik die werklike skrywers
van enige van die psalms nie. Dit was waarskynlik priesters, wat hoofsaaklik werksaam was in 2 sentra, in Jerusalem in die suide, en in Samaria in die noorde. Baie psalms is toegeken aan bekende persone soos Moses, in die geval van Psalm 90, om daaraan gesag te verleen by die eerste lesers. Psalm 90 is geskryf in die vorm van 'n gebed, en dit het 2 temas wat met mekaar verbind word, naamlik die sterflikheid of die tydelikheid van die mens aan die een kant, en die sondigheid van die mens aan die ander kant. Natuurlik hou die 2 temas met mekaar verband, omdat die dood, wat die rede vir die tydelikheid en verganklikheid van die mens is, ook as gevolg van die sondigheid van die mens is. Die psalmdigter beleef die tydelikheid van die mens as iets vreesliks. Dit gebeur vinnig en onverwags. Dit is finaal en dit is iets sekers. Die natuurbeeld van gras wat afgesny word in die môre en dan reeds in die aand verlep is en verdroog is, beskryf dit mooi. In die gelowige belewing van die skrywer en liedjiemaker Koos du Plessis, in sy lied Gebed, vind ons ook hierdie verwysing. En ek dink dat Koos verteenwoordig hier eintlik elke gelowige, wat hulle tydelikheid beleef, in sy woorde, elke dag is 'n gedagte, elke kamer net gehuur. Maar die belangrike openingswoorde van Psalm 90, wat 'n kragtige geloofsuitspraak maak, plaas egter die mens se vrees en onsekerheid oor sy tydelikheid in die regte perspektief. Want die mens se verganklikheid word geheel en al oorskadu deur God se ewigheid en sy onverganklikheid. Daarom begin die Psalm met, voordat die berge gebore is, voordat hy die wêreld voortgebring het, ja, van ewigheid tot ewigheid is U God. En omdat God ewig is sy beskerming van die mens ook ewig. Die psalmdigter skryf, Here, U was vir ons 'n toevlug van geslag tot geslag. En dit is die wonderlike troos op Psalm 90. Die mens is soos gras, ja, nietig, tydelik, verganklik, maar in God ewig en onverganklik. Ons sing nou 2 liedere saam. Die gemeente sing nou 2 liedere. Goed, dankie.
Kom ons lees nou vers 7 tot 13 van Psalm 90 wat handel oor die sondigheid van die mens. Ons vergaan onder die toring, ons gaan te gronde onder die gramskap. U sien ons vertredinge raak. U bring die sondes wat ons wil wegsteek aan die lug. Onder die toring vlieg ons daar en skiet ons jare verby soos 'n gedagte. Ons lewe maar 70 jaar, of is ons baie sterk is 80. En die is vol swaar kry en leed. Dit is gou verby. Ons vlieg na ons einde toe. Wie ken die krag van die toring beter as die dienaars? Wie ken die gramskap beter? Leer ons daar so gebruik, dat ons wysheid bekom. Hoe lang nog, Here, voordat U ons te hulp kom? Ontferm U tog voor ons. Broers en susters, die woorde ons vergaan onder van die toring gee vir ons 'n verklaring vir die sterflikheid van die mens, waaroor die vorige verse berig het. Hierdie sterflikheid beleef ons in die mens se swaar kry en hartseer wat ons lewens dikwels kenmerk. Elke keer as ons of een van ons geliefdes seer kry, pyn en teëspoed ervaar, dan bevestig dit vir ons die tydelikheid en die verganklikheid van die lewe. En die rede ten diepste daarvoor sê Psalm 90 lê in ons sondigheid. God reageer baie keer met toring, gramskap op ons sondigheid. En hy sien al ons sondes, selfs dit wat ons wil wegsteek. Voor God staan ons eintlik ontbloot, sonder enige maskers, soos ons werklik is. En die sonde lei onafwendbaar tot die dood, wat die straf op die sonde is. Die werklikheid van die sonde, die toring van God se genade, en die reaksie daarop veroorsaak, dat ons daar soos 'n gedagte verbyskiet. Voorop is hierdie jare baie keer kort en vol swaar kry en leed. Voor ons verby is, weet is dit verby. Maar geliefdes, beteken dit dan nou, dat ons in wanhoop moet verval. Ek moet sê dat die lewe nie die moeite werd is. Hier in die volgende verse, ons derde oordenking, wat ons later in die diens sal doen, sê die digter, hoekom nie? In sy lied gebed erken die skrywer ook sy sonde. Elke afdraaipaadjie ken ek, elke keer het ek verdwaal. So Psalm 90 sê, dis nie net vir ons hoe tydelik en broos ons lewens is nie, maar dit rig ook 'n appel tot ons, dat ons dit sal beleef en erns dat ons sonde sal maak. Ons gaan nou geleentheid gee vir die boodskap voor, hulle gaan 2 liedere sing, We Are Not Alone, en dan gebed van Koosbewus. God is with us, we are not alone.
Ons lees dan nou die laaste gedeelte van Psalm 90 vanaf vers 14. Skenk ons elke dag die liefde in oorvloed, dat ons lewe lang mag juig en bly wees. Soveel dae as die waarin U ons verdruk het, soveel jare as die waarin ons gelei het, gee ons soveel jare van blydskap. Laat die werk vir ons duidelik word en die grootheid vir ons kinders. Laat ons die goedheid van die Here ons God belewe, hou die werk van ons hande in stand. Ja, die werk van ons hande, hou dit in stand. Grond van dit wat ons dan tot sover gesê het, met Psalm 90 se eerste gedeelte, is die lewe dan nie die moeite werd nie. Door ons tydelikheid en sonde, die antwoord is natuurlik nee. Die psalmdigter se bedoeling is nie dat ons in wanhoop moet verval, maar juist dat ons moet leer om onder die vleuels van God se genade te leef. Wie kan die werklikheid van God se toorn in perspektief sien? Hulle wat in verhouding met hom leef, sy dienaars. Hulle besef sy almag en die krag van sy toorn, maar hulle besef hoe nietig en afhanklik hulle van hom is. Daarom bid hulle, leer ons al ons dae om U wysheid te bekom. Wat maak 'n mens wat ervaar dat hy soos gras is? Wat bewus word van sy sondigheid. Hy verval nie in wanhoop nie. Hy sê nie geloof is nutteloos nie, hy vlug, maar nie weg van God af nie. Hy vlug juis in die arms van 'n liefdevolle Vader, en dit is genade. So wanneer die digter bid, skenk ons elke dag die liefde in oorvloed, dan bedoel hy begin, Here, weer nuut met my. Elke oggend verdryf die nuwe dag breek die duister van die nag, so verdryf God se liefde die duister van my sonde, en dan word 'n wanhoopsmens met eens 'n blydskapsmens. Daarom eindig die Psalm op 'n hoogtepunt. Hy stel waar ons die goedheid belewe. Op 'n verrassende wyse kry die tydelikheid en die verganklikheid met eens 'n ewigheidsperspektief. God se werk word vir hom duidelik. Hy erken nou sy afhanklikheid en begin daarin leef. Dan gebeur daar 'n wonderwerk. Ook ons kinders en ons kleinkinders kom onder die indruk van God se grootheid. Die verbondsliefde van God begin deurskemer van geslag tot geslag. Al beleef ons die werklikheid van 'n sondige wêreld. Geliefdes, as ek met God in 'n verhouding tree, dan begelei sy goedheid en liefde my elke dag, maar meer nog is dit, die werk van my hande word ook sy werk. My kortstondige en nietige bydrae tot die lewe kry 'n ewigheidsperspektief. Ek en my kinders en kleinkinders loop op God se pad, en hulle sit my koningskrygswerk voor. Met eens word my 70 of 80 jaar vervul met genade en liefde. En slotte Psalm 90 lê baie klem op 'n kontras tussen God se ewigheid en ons tydelikheid. Dit gaan ook oor ons sonde, maar ten diepste oor God se genade om my nietige handewerk te omskep in iets wat ewigheidswaarde het. Die Here help ons elkeen daartoe. Kom ons doen nou 'n slotgebed saam. Here, ons dank U dat terwyl ons verganklikheid besef, terwyl ons moet erken dat ons sondig is, die wonderlikheid van U ewigheid en U genade soveel kragtiger is. Daarom sal selfs hierdie Psalm oorweldig word, nie deur die tydelikheid van mense nie, maar die ewigheid van die grootte God, wat ons en ons kinders in sy hand hou.
Dankie Here dat ons dit so kon ervaar in ons lewens. Dankie vir die erediens. Dankie vir die wonderlike sang waarna ons kon luister. Dankie Here vir mense wat op hierdie wyse ook hulle talent gebruik om U te eer en U te verhoog. En daarom bid ons ook vir die koor wat vandag hier saam met ons is, dat oral waar hulle gaan en waar hulle optree, mense die net hulle sang sal geniet nie, maar ook in hulle wyse iets sal ervaar van die geloof wat hulle ook in U het. Hoor ons gebed en stuur nou die vrede in ons harte. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Kom ons sing dan nou ten slotte die Onse Vader uit lied 266. Liefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag u almal die goedheid van die Here ons God belewe en mag die Here die werk van u hande in stand hou. Amen. Ons wegseëningslied is lied 311 en dan gaan ons ook die Amen teen die einde uit lied 314 hardop saam sing.